Nou op die lyn Des Palm, die operasionele direkteur van CapeXit op Bok Radio, dit gons op sosiale media. Mense stuur Facebook invites om by 'n groep aan te sluit en die mense wonder wat dit behels, wat gaan aan en dit alles oor CapeXit. So om dadelik met die deur in te val en jy sê om te vra wat dit behels, het ek vir die operasionele direkteur van CapeXit, Des Palm hier op Bok Radio. Goeiemiddag, hoe gaan dit, Des? Heinrich, goeiemiddag aan jou luisteraars. Baie dankie vir die geleentheid. Dit gaan voor die wind. Lekker op hierdie maandag. Nou ja, ek val onmiddellik in. Wat behels CapeXit? Heinrich, CapeXit is 'n nie winsgewende, nie politiese organisasie wat uitsluitlik daarop gemik is om die onafhanklikheid van die Wes-Kaap te verkry. En vir CapeXit gaan onafhanklikheid oor ekonomiese oorlewing. En ons wil die onafhanklikheid te verkry 'n veilige nuwe staat skep waar almal tot hulle volle potensiaal kan en mag ontwikkel, ongeag van ras, geloof of enige persoonlike voorkeure. Dis seker die meeste mense se verwysingsraamwerk, ideale ideologie, maar is dit haalbaar? Is dit prakties moontlik? Kan dit werk? Inderdaad kan dit. Ons is nie die eerste klomp wat dit wil doen nie. Oor die geskiedenis het daar al meer as 231 lande suksesvol afgestig van die moederstate, en op die oomblik is daar tans omtrent 114 lande wat in dieselfde proses is. So dit is 100% lewensvatbaar en haalbaar. Dis dan, wat is die doelwit? Wat is die dryfkrag daar agter, en is dit juist net om die ekonomie te bevorder? Nou is die ekonomiese komponent daarvan is die grootste komponent. Ek gaan vinnig vir jou so 'n bietjie agtergrond gee. Op die oomblik, of kom ons kyk terug na 2017 toe, het die Wes-Kaap omtrent 14% van die nasionale bruto produk bygedra. In daardie jaar was die totale BBP vir Suid-Afrika 4,65 triljoen rand. So die Wes-Kaap se bydrae in 2017 was omtrent 649 biljoen. Ons weet vir 'n feit, as die Wes-Kaap gelukkig is in enige boekjaar, kry ons omtrent so 15% daarvan terug om in die Wes-Kaap te mag gebruik. Nou, die Wes-Kaap se begroting vir die jaar 2020-2021 was 71,6 biljoen. Ja. Nou, hoef ons net terug te kyk, 24 uur terug, is ons gesê dat die Wes-Kaap se begroting alreeds gesny gaan word met 113 miljoen. Genade. So die een enkele feit wat daar so 'n paal bo water staan, is sou die Wes-Kaap die totale 649 biljoen hierso hou by ons en nie noordstuur nie, kan ons die Wes-Kaap se huidige begroting 9 keer vergroot. Sjoe. Jy is by Bok Radio, ons gesels met Des Palm, die operasionele direkteur van CapeXit hier op Bok. Maatskappye buite die beweging of hierdie organisasie, kan hulle ook aansluit, maar voor ons by dit uitkom, wat is die omvangsgebied? Is dit slegs die Wes-Kaap wat onder die CapeXit vaandel sal val? Op wie se steun is julle afhanklik? Eintlik ons kyk na die Wes-Kaap as die primêre of die eerste fase. Die Wes-Kaap staan ekonomies baie sterk. Ons het alles wat ten gunste tel van onafhanklikheid. En sodra ons status as 'n nuwe land betree in die wêreld se rangorde, dan sal ons graag wil uitreik oor die grense heen en die Noord-Kaap ook wil help om dieselfde te doen. Hulle kwalifiseer in dieselfde kriteria. En dan is daar ook die dele van die Oos-Kaap wat ook sou kwalifiseer. So dit is 'n 3-fase ding waarvan die eerste en die belangrikste op hierdie stadium is die Wes-Kaap. Ja, nou gepraat van 3 fase, my vraag juist, die volgende vraag is in 3 fase of 3-delig. Wat is die model opgeskwee? Met ander woorde, gaan die Kaap 'n nuwe naam kry, gaan die Kaap heeltemal onafhanklik van Suid-Afrika wees? Watter geldeenheid sal dit aanneem en hoe gaan die regering toegepas word? En dan laastens, is daar 'n buitelandse en fiskale beleid wat gepaard gaan? Andre, kom ons begin by hoe die model sal lyk. Ja, dit gaan 'n soewereine onafhanklikheid wees, so dis 'n skeiding van Suid-Afrika. Ons sal as 'n heel nuwe land voortgaan. Die model sal geskoei wees op die Switserse model. Ons kyk na 6 distriksregerings. As jy huidigelik kyk na die westelike provinsie, is daar 6 hoofstreke. Ons sien elke streek as op sy eie met sy eie distriksregering, en dan sal daar 'n baie klein sentrale regering wees om te besluit oor dinge soos buitelandse beleid, fiskale beleid ensovoorts.
Wat die geldeenheid betref, die ekonome sal daarmee sit. Ons sal gekoppel bly aan die rand vir 'n kort oorgangsperiode en dan sal hulle adviseer watter internasionale geldeenheid die beste gaan wees om te volg. Daar is deesdae baie sprake van die kripto-eenhede, maar dit sal die ekonome na kyk en daai model vir ons saamstel. As ons kyk na die geldstelsels, kyk ons byvoorbeeld na 'n belastingstelsel wat ons TEAL noem, TEAL. Dis die Engelse afkorting, staan maar vir totale ekonomiese aktiwiteitsheffing. Dit kom neer op 'n totale heffing van 1% op alle geld wat in enige bankrekening in of uitgaan. En die ekonome reken dat TEAL, as dit so ingestel word, sal die belasting net 27 keer vergroot. En wat dit sal doen is, dit sal jou in staat stel om jou persoonlike maatskappybelasting en jou BTW-belasting baie ver, indien nie heeltemal af te skaal nie. Goed, Des, nou met CapeXit, waar staan julle in die proses? Hoeveel stemme is nodig? Natuurlik mense se insette is baie belangrik. Daar is 'n meganisme in plek, maar waar staan julle? Wat het julle nodig? Goed, ons moet kyk, daar is twee bene waarop ons operasie of ons veldtog neerkom. Die een is kom ons nou met die interne been wat binne die Weskaap plaasvind. Binne die Weskaap het ons in 2019 net so oor die 3.1 miljoen geregistreerde kiesers gehad by oorvra. Ons kyk daarna om 50% plus 1 van dit te kry, so dit gee ons omtrent 1.5 miljoen, ons rond dit af na 1.6 miljoen mense toe, wat ons nodig het om die onafhanklikheid te steun. Dan het ons, wat ons noem, kom ons noem met 'n eksterne been, of 'n internasionale been. Daai is enige persoon buite die Weskaap wat ons missie steun vir onafhanklikheid, registreer ook by ons. Inderdaad, in hierdie fase van onafhanklikheid in 'n referendum inbeweeg, wil jy ook kan bewys dat jy steun van die buitekant af het, of 'n buitelandse steun. So, tans, ons het ons registrasiemense het vir my gesê, week voor laas het ons so rondom 320.000 mense geloop, wat geregistreer het. Ons het byvoorbeeld laas week 11.200 registrasies ingekry. En as ons kyk na net een van die media wat ons gebruik, wat Facebook is, het ons op die oomblik loop ons naby 70.000 mense. Goed, Des, jy het verwys na die Facebook, daar is 'n webtuiste ook, waar mense kan gaan registreer en so voort. Wat is die besonderhede? Ons webtuiste is by www.CapeXit, dit is CapeXit.org, so dis www.CapeXit.org. Des Palm, die operasionele direkteur van CapeXit. Ek sê vir jou baie dankie vir die tyd en die inligting. Ons hou die vordering dop en hou ons asseblief ook op hoogte. Ons waardeer en mooi dag vir julle by Bok Radio. Selfde, totsiens.